Hallo kykers en welkom by hierdie week se episode van Blits Fokus. Hier gaan ons 'n bietjie die maand se tema van rugby tot op 'n einde bring. Ons gaan gesels met 'n skeidsregter om 'n bietjie meer aan daai kant van die glas die wêreld te sien. Ons gaan ook selfs gesels oor 'n boek en 'n song, albei wat omruil van die tema rugby. Maar voordat ons daar aangaan, gaan ek en 'n kollega van my 'n bietjie gesels oor die nuus. Hallo en welkom terug by hierdie episode se gedeelte van die onderhoud. Soos julle nou al weet, van die begin van hierdie maand af het ons te doen met rugby en sport. Nou, ons gaan hierdie maand afsluit met 'n skeidsregter om alles saam te bring en ons 'n bietjie meer insig te gee aan hoe daai kant van die wedstryde deel. Wil jy jouself graag voorstel vir ons? Hallo, ek is Jorai Botha. Ek is 'n Namibiese skeidsregter. Ek was laas jaar, toe was ek nog in Suid-Afrika waar ek op die as 'n Suid-Afrikaanse paneelskeidsregter was, top 24 skeidsregters in die land gewees. Wow. Ek het nie geweet skeidsregters het hoe sê ek, levels nie. Ja, daarso werk dit so 'n bietjie anders as hier. So toe ek nou hier kom en ek sien hoe dit hier werk, hier is almal Namibiese skeidsregters. So daar in Suid-Afrika het jy jou unies soos die Bulle, die Sharks, die Lions, die Valke. En dan moet jy eers daar as 'n skeidsregter groei voor Suid-Afrika jou vat en daarvan af develop hulle jou. Ah, okay. Ja, baie interessant. Dit is, kyk, ek is nou wel nie so groot sportsmens soos Anne-Marie nie, soos julle weet mos nou al op hierdie punt, maar dit is eintlik interessant vir my om iets soos dit te leer. Ja, nee, dit is baie ure en tyd gewees Ek sal so om glo. daar te kom. Ja. Sien, dis net bewys jy's nooit te oud om iets nuuts te leer nie. Nee, glad nie. Glad nie. Nou, vertel ons 'n bietjie van jou geskiedenis. Hoe het jy begin met die skeidsregters en wat het vir jou geïnspireer om hierdie loopbaan aan te neem? Jong, laerskool het ek lekker rugby gespeel. Ek was daar in 'n klein skooltjie, Laerskool Sandra daar in die Mpumalanga wêreld. En ek het altyd ek was 'n skramskakel, losskakel. En toe later in die wyse hoërskool toe gaan, toe begin ek atletiek doen. Toe moet ek op atletiek en cricket eintlik. En toe moet ek begin kies wat se sport ek wil doen, want ek was ook 'n internasionale atleet gewees vir Suid-Afrika. Gehardloop. So en na dit toe kom ek terug, toe was ek nou weer 'n bietjie lus vir rugby en toe ek sien hoe groot die ouens geword het en ek het so klein gebly, toe begin ek maar as skeidsregter. Pas maar die groot manne rond. Ja, ek die kleintjie. 'n Bietjie meer woord van die veld. Wat is die grootste uitdaging wat jy op die veld teëgekom het en hoe het jy dit gehanteer en seker gemaak dit was uitgesort? Ek dink die groot ding is en dis eintlik is maar 'n mental thing, as ek so kan sê, is as jy ek het in plekke in Argentinië en in Chili gaan blaas wat jy letterlik in 'n hok blaas. Soos die sokkerwedstryde, daar's flares, daar word blikke gegooi, daar word bottels gegooi. Oef. So jy moet heeltyd jou kop in die game hou, sodat sulke goed jou nie ontstel nie, want na die game en word jou game word natuurlik gerekord of afgeneem en dan kry jy 'n punt vir jou wedstryd na die tyd. En as jou punte swak is, kry jy nie 'n volgende game nie of jy word in 'n rehabilitasie gesit om 'n beter skeidsregter te word. Ek is opgeslaan. Dit klink daarom nou baie meer vreeslik as ken jou reëls en kyk wie breek hulle. Ja, nee, dit is. Wow. Nou, uit hierdie storie uit, uit al die stories wat jy het, wat is die mees memorable wedstryd gewees en hoekom is dit so spesiaal en wat maak dat jy dit so goed onthou? Ek moet sê ek het twee. Toe ek nou net deur die ranke kom by Suid-Afrikaanse skeidsregters afdeling, toe het ek Varsity Shield geblaas op Fort Hare, is 'n klein universiteitsdorpie in Oos-London. En toe het ons daarso die local universiteit Fort Hare self het teen Walter Sisulu wat in die dorp is gespeel. En dit was 'n finaal gewees van die Varsity Shield gewees. Ek dink dit is so 4 maybe 4 jaar terug. Ek is nie 100% seker nie, maar en dit was op baie klein dorpie gespeel en op daai dag het daar amper 18,000 studente kom sit of toeskouers. Wow. So en die Fort Hare span het dit die eerste keer in 'n baie baie lang tyd wat hulle hom gewen het en 'n week voor dit, in daai week, toe is een van hulle hoofafrigters oorlede ook. Oef. So dit was, ek dink eintlik hoendervleis waar ek nou hier sit. So dit was iets groot en toe ek die eindfluitjie blaas, toe is dit net studente op die veld. Ja. En dit was definitief een en dan my ek moet sê die grootste game wat ek geblaas het was by of wat vir my 'n bietjie herinnering is, was die Varsity kampioenskappe, universiteite kampioenskap, wêreldkampioenskappe wat in Australië was en daar het ek ook die finaal geblaas tussen Nieu-Seeland en Australië. So dit is nou weer 'n heel ander ballgame daar gewees. Ja, nee. Dit klink nou vir my jy was reg oor die wêreld gewees hiervoor. Ek was al baie plekke. Ja. Nou vir rugby. Nou dit laat wonder my nou oor iets, né? Uit al die kulture, uit al die verskillende plekke wat ons het in die wêreld, een ding sal altyd dieselfde bly en dit is kritiek. So wat ek wil weet van jou af is hoe hanteer jy kritiek, of dit nou positief of negatief is? Sien, ek is een van daai skeidsregter wat lewe op negatiewe kritiek. Ek love it. Ek vat dit in om myself as 'n beter mens en as 'n beter skeidsregter voor te berei vir die volgende omstandighede. Soos ek gesê het, ek was op plekke waar jou ouma was gevloek en jou ma was gevloek en dit is letterlik wat langs die velde gebeur. Wow. En so Saterdag toe ek Unam United game blaas, na die tyd het daar so ou met so groen hemp op die veld gestorm en wou my klap en ek het vir hom gekyk, ek sê jy moet dalk bietjie meer pampoensap drink om my raak te slaan volgende keer, byvoorbeeld. Maar ek lewe van sulke goed af. So daai vat ek in en ek soos, okay, jy sit dan nou langs die kant of jy maak 'n opmerking langs die kant, maar as dit nie vir my was nie, het jy nie eens hier gestaan en het jy by jou huis gesit. So baie keer met mense daai, en baie skeidsregters vat swak kritiek baie erg op. Soos hulle gaan sit in 'n bonneltjie, want as jy jonk is, jy moet gewoond raak aan die ding. Jy moet groei in dit in. Ja. En ek dink dit is waar baie jong skeidsregters, laat ek meer sê, soos 'n rollercoaster blaas. Want nou sê een iets oor sy ma of sy, en sy ma het 2 of 'n maand terug oorlede, en dan vat dit aan hom. Ja. So jy moet dit bietjie inneem en ek vat met 'n bietjie sout. Bietjie sout, ja. Nou, as ek mag ophou wat jy nou voorgebring het en alles, hoe berei jy jouself voor, fisies en mentaal? Ek moet sê, baie mense dink, mens daag net daar op die veld op, en dan nou hier begin jy nou ref. Ek like om spanne te bel, of boodskappe te stuur, of op die, veral hierso, by waar jy kan nou op 1-up-2 kyk, wedstryde wat hulle voorheen gespeel het. So jy kyk wat hulle calls is. Soos ek byvoorbeeld weet, so Saterdag, as United se 8 agter gestaan het, gaan hulle dryf. So dit is hoe jy jouself voorberei wat die spanne doen. As daar byvoorbeeld die 6 as op die scrum-off posisie gaan staan, dan weet ek, hulle gaan 'n blindside toe speel. So jy moet jou span ken, maar jou span moet ook jou as 'n referee ken. So dit is net voorbereiding vir die wedstryd. Dan deur die week, elke oggend 5 uur draf ek van my huis af Virgin Active toe. Mense dink net, dit is, hier gaan jy gaan nou ref. Dit is glad nie daai nie. En dan elke week of elke paar maande skryf ons 'n eksamen, ons hardloop ons fiksheid, al sulke goed. So dit is net van, ek wil nou 'n ref raak, daar is sekere goed wat jy moet doen. Ek het nie geweet jy kry 'n eksamen vir skeidsregters. Ja, jy kry letterlik eksamen. En as jy nie jou eksamen deurkom nie, dan is jy nie op standaard met die reëls nie. So dan moet jy. So dan kan jy nie. Dan kan jy nie. Dan moet jy alles oorleef. Ja. Dis ek leer daarom interessante goed vandag. Maar nee, ek kan beslis glo oor die drafry, want ek meen jy moet saam die spanne op en af daai veld hardloop. So dit maak nou vir my sin, maar 'n bietjie, kom ek vra so 'n bietjie oor jou opinie oor iets. Nou, soos ons mos nou almal weet, tegnologie is besig om baie voor te kom in die wêreld. Hoe voel jy oor nuwe tegnologie wat gaan inkom en ook beginne skeidsregting oorvat en dit aanpas en goed soos dit? Ja, dit is definitief. As jy vat nou 'n paar jaar terug, was daar al World Cups en Super Rugby trofees en Currie Cups gewen sonder tegnologie nou. So as ek nou kan sê, die TMO, die derde skeidsregter, as ek maar so kan sê. En vanaf dit ingekom het, was die calls baie meer spot on, veral by vuil spel, drie wat oor die lyn was, maar die ref het nie die bal gesien op die grond nie. Dan het hulle daai tegnologie gebruik om te help dat die regte besluit geneem word. Met dit gesê is, ek dink hierso kan ons baie beter doen met dit. Dit vinniger inbring hier by Namibië se skeidsregters, veral by die clubs. Dit is net om die spanne te help develop, ons te help te develop en om die regte besluite te maak daar buite. So dit moet saamgaan, ja. Nou, kom ons trek terug na wat jy vroeër gesê het oor jong skeidsregters en nuwe skeidsregters en dit. Volgens jou, wat kan bydra tot die ontwikkeling van die jong skeidsregters en watse raad het jy aan hulle? Jy gaan nooit dieselfde game elke Saterdag blaas nie. Jy gaan in 'n rollercoaster wees. Jy gaan, veral daai tyd van jou lewe is, jy verhoudings kom op. Jy trek uit die huis uit. Jy begin studeer. Jy leer tot laat in die aande. Jy begin werk. Jy begin vriende kry. So daar's baie goed wat jou as 'n skeidsregter gaan affekteer. Affekteer. As ek, ja. Op 'n jong ouderdom. Maar jy moet genoeg dissipline hê om op 'n Vrydag aand te sê, "Hoorie boys, ek blaas môreoggend 10 uur of 8 uur. Ek kom eet saam met julle, maar ek ry 9 uur." Jy kan nie 2, 3 uur in die bed kom nie. Want môreoggend, dis jy gaan nie lekker voel nie, maar daar's 15 of kom ek sê 23, 46 rugby spelers daar wat hulle die beste gegee deur die week om te oefen om op daai standaard of op daai vlak te jol. Plus deesdae afrigters. Daar's afrigters by skole deesdae wat meer geld kry as provinsiale afrigters. So dit is daai ou se werk ook. So nou maak jy twee of drie dom besluite, as ek so kan sê, dit is van die vorige aand. Ek praat nie vir op die veld nie, en dit beïnvloed almal wat daai dag daar is. Ja, en al die harde werk wat ingegaan het om daar te kom. Yep. Ja nee, ek hoor jou. Kom ons praat so 'n bietjie oor jouself basies nou, en ek wil graag weet, hoe pas jy jouself aan by die veranderende reëls wat inkom? Want ons almal weet mos nou, reëls sal nooit eenvoudig bly nie. Ja nee, kyk hulle. Okay, so en dit is eintlik 'n goeie vraag wat jy vra en ek wil dit daar buite sit. World Rugby het 'n page, 'n internet page, gaan daar op. Tot die eksamens is daar op. So jy as 'n toeskouer of 'n ouer wat daar buite is wat wil seker maak oor 'n reël, is daar vrae oor daai reël plus videoklips. So as jy nie seker is oor byvoorbeeld die nuwe lynstaan call, wat as jy nie compete in die lyn staan nie en die ou gooi skeef, dan blaas die ref nie meer die fluitjie nie. Maar nou sit ons Saterdag daar in en uit as toeskouers en die bal word skeef aangegooi, maar die bal is skeef, hoekom is daar nie 'n skram gegee nie? So gaan op daai webblad en dan gaan kyk na die reëls en goed wat verander. So ons is geregistreerde refs, Namibiese of Suid-Afrikaanse refs, en dan by World Rugby is jy geregistreer, want jy kry level 1, level 2, level 3 skeidsregter ook. So elke keer as daar 'n reël verander, kry ons 'n e-pos, gaan op die link en dan verduidelik hulle ons die reël en ons kyk die video van die reël. So jy hoef nie self te gaan opsoek en alles. Nee, hulle daarby help. Moet ek sê, ek kry jy baie hulp van. Dis daarom 'n goeie ding, want ek sou daarom baie, baie jammer voel vir die skeidsregters wat moet fisies gaan en elke keer al die reëls loop kyk van wat verander. Maar jy het net 'n interessante ding gesê, so die tegnologie. Jare terug was dit nie daar nie. So jy moes dit doen. Jy moes dit doen, Ja, ja. of as jy nou vat die Vorige generasie. Ja, of die boek gaan haal. Nou, kan jy vir ons 'n voorbeeld gee van 'n moeilike besluit wat jy al op die veld moes geneem het en hoe dit hanteer was? Ja, ek een van daai skynsrigte, ek is baie erg op dissipline, nee. En moeilikste besluite vir my altyd is om 'n skoolkind nader te roep, en ek praat van die laerskoolvlak. Senior mans weet, as hy 'n ou slaan, hy weet hy was skuldig, dit is eenvoudig. Aha. Maar op 'n laerskoolvlak 'n seentjie te roep op 12, 13-jarige ouderdom en sê, seun, jy het nou moeilikheid gemaak. Oh. Nou moet jy nog 'n rooi kaart voor almal uithaal en die seun afstuur, as ek nou so kan sê. So dit vat altyd aan my. En na die tyd dan gaan ek na die seun toe, want hy weet hy was verkeerd, maar op daai hy leer ook maar dan nog. Ja, op daai ouderdom leer hy ook. En dan gaan ek altyd, dan sê ek nee, dis nie so erg nie, en dan ja, maar dis as ek nou so kan sê, dis trane en dit sulke lang krokodiltrane en goed wat loop. So dit is maar altyd die hartseer saakie van my, vir my daai. En dan ja, ek moet sê dan ernstige beserings, ouens se loopbane wat in 'n kort afgesny word, oogknip verander, soos 'n been wat gebreek word, nekbeserings. Jy sien daai ouetjie word afgedaan, môre lees jy in die koerant. Oef. Sy loopbaan is klaar, sulke goed. So dit is maar altyd ook een wat aan my bietjie byt. Ja, nee, ek kan so glo dit, veral as 'n skeieregter wat daar is, wat dit sien, wat moet nou blaas daarvoor en dit mos nou moet uitkyk. Ja. Ek kan goed soos dit glo. Nou kom ons een laaste vraagie voor ons nou hierdie onderhoud ongelukkig moet eindig. En dit is nou, wat is jou raad aan jong skeieregters, mense wat wil skeiereg in die toekoms? Wat se raad kan jy gee aan dit? Daar is soveel geleenthede daar buite as 'n skeieregter om op 'n nasionale, internasionale vlak te kom. Want baie ouetjies begin blaas en okay, wat dit is harde werk. As jy 'n ref of 'n skeieregter wil word, sit 100% commitment in. Dis die eerste ding. Tweede ding is, moenie jou ore uitleen nie. Byvoorbeeld, as die tannie, as jou mense op jou ma of en wat almal vloek, vat dit in, word sterker as 'n mens uit dit uit. Want dit gaan jou net op 'n hoër vlak baie meer help. Ja. En die derde en die laaste ding is, as jy slegte kritiek kry van 'n afrigter of 'n reviewer wat jou wedstryd gekyk het en vir jou punt moet gee, vat dit in, werk aan daai foute om jouself beter te maak. So, maar op die einde van die dag, jy moet insit wat jy wil uit hê. Dit is hoe skeieregter werk. Oef, dit was baie mooi advies van jou af. Baie dankie. Dit is ongelukkig al die tyd wat ons het vir hierdie episode se onderhoud. Baie dankie aan Jurie dat hy vir ons gekom. Baie dankie vir julle. Saamgesit het hier op ons Blits Fokus bankie, maar moet nêrens gaan nie, want ons gaan net hierna 'n bietjie gesels oor 'n liedjie. Hallo en welkom by hierdie gedeelte van Nuut op die Rak, waar ons hierdie maand gaan afsluit met rugby. Dieselfde tema waarmee ons begin het. As ons nou praat van rugby en ons praat nou van boeke, moet ons natuurlik mos nou ook gesels oor Rassie. Stories of Life and Rugby. Dit is die autobiografie van Rassie Erasmus, een van Suid-Afrika se mees invloedryke rugby figure. Rugby figures. Ek is nie so seker oor daai woord nie. Nou, dit vertel ons meer van sy geskiedenis, hoe hy groot geword het met moeilike kinderjare, 'n alkoholiese pa. Dit vat ons deur sy lewensreis. Dit vat ons deur sy opgang as 'n briljante, maar onkonvensionele speler en ook uiteindelik as 'n bandbrekende afrigter. Hierdie boek vertel ons dat dit is nie altyd nodig dat jy hoef op te gee nie. Jou geskiedenis, die lewe wat jy het, maak saak hoe moeilik nie, dit sit jou nie deur dat jy moet opgee nie. Dit moet jou nie so sit dat dit jou vasdruk en dit jou keer van om jou drome te bereik nie. Nou, dit vertel ons ook dat dit is 'n daad van transformasie sonder opspraak. Maar ook dit vertel ons meer van sy persoonlikheid, sy persoonlike stryd, dit insluitende die gesondheidsprobleme en botsings met die rugby establishment. Met medeskrywer David O'Sullivan se bydrae is die vertelling toeganklik en boeiend. Vol agter die skerm stories en emosionele eerlikheid. Nou, hierdie is 'n boek wat elke rugby liefhebber. Hy woord klink nie reg nie. Vir enige rugby liefhebber of leser wat belangstel in leierskap en persoonlike groei, is hierdie boek 'n waardevolle leeservaring. Hallo en welkom by Voor in die Koor, waar ons gesels oor liedjies wat lekker is. Nou vir hierdie episode gaan ons 'n bietjie jol met die res, met die einde van die rugby tema vir hierdie maand. Nou daai van julle wat wonder hoe gaan ons jol, dis eenvoudig. Die liedjie is Back die Bokke deur Early B. Nou julle rugby fans, julle weet presies wat se liedjie ek van praat. Die lied dien as 'n volkslied vir die Springbok ondersteuners en kombineer humor, patriotisme en stewige beat om nasionale trots aan te wakker. Nou, in die lirieke beskryf Early B 'n tipiese Suid-Afrikaanse rugbydag. Vriende wat saam braai, kinders wat speel en almal wat wag vir die Bokke se wedstryd. Hy dra met trots sy groen en goud trui en spot met bure wat die All Blacks ondersteun en sê: "You can't do the haka here. We NCA like chakalaka, want my broer." Afrikaanse rap is maar altyd snaaks. Dit is al. Back die Bokke het vinnig gewild geword en is op verskeie platforms gedeel met die musiekvideo wat duisende kykke op YouTube gekry het. Die lied se sukses lê na sy vermoë om die gees van die ondersteuning en eenheid aan te wakker, veral tydens die belangrike sportgeleenthede soos die Wêreldbeker. Nou, in die konteks van Suid-Afrikaanse sportmusiek staan Back die Bokke uit as 'n moderne volkslied wat die passie en trots van 'n nasie vasvang. Dit is bewys van hoe musiek en sport saamkom om 'n gevoel van gemeenskap en identiteit te versterk. Dit is ongelukkig al wat ons het vir hierdie episode, maar moenie worry nie. Ons is elke Woensdag word ons uitgesaai op 1up2 en op GoTV en DStv. Julle ken mos nou al die kanale. DStv is 285 en GoTV is 25. Moenie vergeet om aan te hou kyk na ons sosiale media nie, om te weet wat agter die skerms gaan en ook 'n paar vrae wat ons nou en dan uitsaai na ons fans, so te sê. Ek is nou nie seker oor die Afrikaanse woord op die oomblik nie, maar ons sien julle weer volgende week.